Lekker om weer saam te wees vanmôre. Hoop dit gaan goed met julle. Vanmôre praat ons nog steeds om 'n visie te hê vir ons lewens en vir wat ook al ons doen in ons kerk. En ek wil lees vanmôre uit Jesaja 60 vers 2 en ek lees die tweede gedeelte wat sê: "Maar oor jou gee die Here lig. Oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid." En ek glo ons almal wil die Here se teenwoordigheid in ons lewens hê en laat mense sal sien die Here is met ons. Dit beteken ons moet ons lewens belyn met wat God wil hê vir ons lewens. So maklik raak ons ongeduldig en ons jumpy gun, soos wat die Engelsman sê. Ons wil net goeders doen en dit moet nou gedoen word en klaar kry. Maar die Here het sy tyd en hy weet presies wat hy met elkeen van ons doen. Sy plan staan vas en elkeen van ons pas perfek in sy plan. En ons het nie nodig om bekommerd te wees of gaan dit uitwerk of nie. Ons het net nodig om die Here te volg. En as ons hom volg, sal sy plan vir elkeen van ons uitwerk. En dit is om ons visie te belyn met wat hy vir ons het. En dan as hierdie twee saamwerk, dan weet ons God se glorie, God se teenwoordigheid gaan oor elkeen van ons skyn. So, kom ons bid saam. Vader, ek bid vir elkeen wat kyk en dankie Here dat U 'n plan het met ons. U los ons nie wees nie. U weet presies wat gaan gebeur en wat ons moet doen. En Here, help ons om ons planne met U planne te belyn, sodat U koninkryk uitgebou kan word hier op aarde, sodat mense sal sê, die teenwoordigheid en die glorie van die Here skyn oor sy mense. So bid ek in Jesus naam. Amen.